die woorde wat ons gebruik vir 'n manier van lewe, woorde lewe in woorde in ons kosbare woord dankie. Ons lees in Lukas 17. Jesus genees 10 melaatse man op sy reis na Jeruselem toe. Het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan? Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 melaatse hom tegemoet. Maar hulle bly op 'n afstand en staan in hulle roep hart: "Jesus, Here, ontferm U oor ons." Toe hulle sien, sê hy: "Gaan wys hulle vir die priesters." Op pad daarheen het hulle gesond geword en een van hulle, toe hy sien hy's genees, het omgedraai en God hartop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sien Jesus maar was daar nie 10 mans wat gesond gemaak is nie, 10, maar dis die alre 9. Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee behalwe hierdie een man wat nie eers 'n Jood is nie? en vir ons hy stal op galoes toe. Jou geloof het jou gered. Is dit nie wonderlik hoe Jesus eers met hierdie dankbare Samaritaan omgegaan nie? Ek het 'n vriend, 'n vriend het wakker geword in die hospitaal en die nurses aan hom gebring dat sy vrou en sy twee klein kindertjies Dwit is oorlede is. 'n Die vriend was op vakansie. En iwes in die stort was daar 'n gaslek in al vier van hulle was in die badkamer en al vier van hulle het binne 'n minuut hulle bewussyn verloor. Sy vriend het hulle gevind, al vier in die motor gelaai en na die naaste hospitaal gery. Sy vrou en twee kindertjies was oorlede en hy het oorleef. Hy vertel dat hy Johannesburg toe gekom het vir 'n oomblik tyd by sy ouers gebly het en toe na sy eie huis teruggekeer het. En daar dadelik dag 1 die besluit moes neem lewe ek of nie. Gaan ek aan met my lewe of nie? en oggendeen het besluit hy hy gaan lewe. En oggendeen moes hy drastiese dissiplines in plek hê op te staan. Gesigte was tande te borsel en vorentoe te gaan. Dankbaar oor wat en, voor lê. 'n Lewe om vorentoe met dankbaarheid te gaan oor die lewe. Om heel en genees aan die ander kant hier van uit te kom. 'n wonderlike man om te met myself in in die, die lewe wat uit hom uitborrel. Hier is 10 melaatses wat ook die nuus van dood iewers in hulle lewe gekry het. Kan jy kan jy dink as 'n ouer kry jy die nuus jou kind is melaats op daai oomblik sterf jy fisies, kultureel, sosiaal, fisies jy moet jy weet hier dit is waar in hierdie pad, dis die einde van my pad. Goddel sou jou gaan uit die dorp uit. Jy moet uitgaan. Jy's jy word uitgeskop op alle plekke. Gaan buite toe. Jy's uit. Jy kry teken wat jy moet ophou wat jy sê onrein. Hulle roep onrein. Hulle moet word volgens die wet verplig om as iemand naby kom te skree, ek is onrein. Ek is sonde. Jy moenie naby my kom nie. Hulle moet ver staan. Hulle moet hulle moet hulle grootste fout, hulle grootste hartseer, hulle grootste sonde tentoonstel vir almal en dit uitskree hoe dat die res van hulle lewe hulle geïdentifiseer word nie op enigiets anders behalwe dit wat verkeerd is aan hulle nie dis verskriklik ek ek kan nie dink hoe dit moet wees as jy hierdie nis kry jou self of of jou kinders en jy moet hulle net buite die ek kan nie dink nie en in Covid het ons iets hiervan beleef wanneer jy siek word moet isoleer hospitaal toe gaan met niemand kan praat jy die wat geweldige lyding in die hospitaal gehad het dolglyding tot die dood nie met hulle naaste kom om net buite te wees en hier tot vandag toe nog is daar seker omtrent 13000 gevalle wat omtrent per jaar aangeteken word vir mense wat belaats het 'n verskriklike siekte En hierdie siekte word jou identiteit. Ehm jy word geken aan dit. Almal loop verby, maar Jesus sien. <laughs> Jesus sien. Hy, hy sien en hy stop. Jesus sien. Die wat in die grootste nood is, jy sien Jesus beweeg altyd na mense wat pyn het. Hyte pyn raak daar 'n 'n Wi-Fi iets binne in hom sien wat dik word pyn en daar's Jesus. Ek kan al sien hoe hulle verby hierdie melaatses loop en en die disippels word Oh boy, hier gaan ons weer. Ons ken Jesus want die evangeliese teerspek in die vlekk waar Jesus is, word pyn is daar is Jesus en waar Jesus is, kom mense. Wat pyn het wat op wat op die einde is? Want pyn more oop kan jy oopmaak veral oopmaak om Jesus help. Het, en dit sal om 34 staan daar dat in little in die woord dat hy gaan na die gebrokenis van hart, hy heel gebrokenis van hart. Sy is die hoop in die hopelose situasie. Ek het eendag Uh, op 'n kerk se boord gesien daar staan the church is not a country club for saints but a hospital for sinners en partytjie is ons in hierdie hospitaal en partytjie is ons dokters in hierdie hospitaal maar die waarheid van Jesus bly die se harte wat die mees gebroken is en oopmaak hierdie malaates het geweet hulle is malaates en Jesus was naby hulle hy het gesien hy het gestop vir dokters in hospitale uh, uh, pastoor Domini vertel hy was in die hospitaal met Covid en um, met Covid en hy het uh, in hierdie hospitaal stoksie alleen moedeloos toe kom met dokters sê ek is in jou gemeente kan ek vir jou bid kan ek jou bemoedig en die Domini sê toe baie dankie dat jy vandag by Domini was want ons almal word vir ander wat in pyn is, as ons wil. Ons word ons word die liggaam vir hulle want ons is die liggaam van Jesus. Ons bring kan Jesus bring na hulle toe. As jy pyn in nood het, het jy vir al Jesus nodig en op 'n manier wys hy ons waarom te kyk. As ons diep met hom 'n vreugde leef, as ons naby hom leef, ons se toegang tot mense met pyn as gevolg van Ons verhouding met die een wat genees om dankbaarheid te kan bring om 'n plek te bring waar mense sê, "Sjoe, Jesus en hier is 'n lewe van dankbaarheid." Hierdie melaatse man was een wat dankbaar. Waar was die ander 9? Wel, drie gedagtes. Die eerste een, "Hoekom is ek net nie dankbaar nie? Hoekom is ons so ondankbaar?" Toe hy hulle sien, het hy gesê gaan wyshede vir die priesters op pad d'Orion het hulle gesond geword. Ek dink aan dat Arnolding wat sê, not joy that brings thankfulness, but thankfulness brings joy. Thankfulness, dankbaarheid bring vreugde om dankie 'n lewe met dankbaarheid. Dit is makliker om te, te glo en geloof te hê as jy siek is. Net een was dankbaar, een het teruggegaan, maar almal het na die priester toe gegaan. Hoekom sal 10 na die priester toe kom? Het al 10 gegaan, want al 10 het gesien wat seker met hulle. Al 10 was desperaat om genees te word en al 10 gaan. Al 10 is aan die einde van hulle pad op aan die einde van hulle tou. Hoekom is ons so ondankbaar? Ons ons sien dalk nie vol ons genesing nodig het nie. 10 hy 10 stap terug dan die priesters toe en dan dink nege hulle is seker nou nie hulle kan nie meer sien. Hulle is nog nie volledig heel nie. Wat is redes vir ons raaks so besig? Ons staan op, drink al koffie, ry werk toe. Gespanne werk werk werk, ry terug, dink aan die volgende dag, gespanne slaap, eet. Dink dit gaan net hoop ek het oor 3 maande vakansie dan werk werk vergeet kan nie lewe nie is nie teenwoordig nie net te besig ek dink aan die ach, aan aan die Hebreërs wat slawe was in Egipte in die die Hebreërs daar's 'n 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 Hebreëse slaaf met alwoorde uit hulle geleedere is 'n slawe drywer aangestel wat die Hebreërs dryf om slawe te wees. So hulle word hulle eie slawe drywers en hulle hou hulle self in slaverny. En asof jy jouself jou eie slaafmeester word en jou in hierdie besige lewe insit. Hier aan die ander moontlike redes identiteit. Identiteit dat niemandes liefhê my nie. Almal haat my. Ek hoe kan ek dankbaar wees? Ek dalk het jy soveel pyn Dalk het dit so moeilik dat al absoluut amper niks, nie se skreufie van lig vir jou is oor enigiets wat jou laat dankbaar voel nie. Dalk dalk het ons in party areas van ons lewe 'n in melatse ingesteldheid. En ons kan net nie dankbaar wees nie want ons is net ons stop nie om te sien nie. Ons stop nie om te sien nie. Jesus het gestop en gesien en die meloet het gestop. Hoe word ek dankbaar? Tweede gedagte, hoe word ek dankbaar? Een van hulle het toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Tell us will organize yourself your life so that you experience deep contentment, joy and confidence in your everyday life vir God om te sien waar dit jy genesing nodig. Sin 10 uit 10 het die stap geneem om na die priester toe te gaan want hulle kon sien hulle is melaats, hulle het dit geweet. Ek wonder wat is die area in my in jou lewe wat mag ek die woord melaats is is is, is dit dalgewoelde of aggressie of pyn? of 'n manier jy lewe om te dink ek ek het soveel vrees vir die toekoms. Ek dink ek het 'n jaar of 'n paar terug langs 'n persoon van so 60 jaar gesit en die persoon het vertel van hulle pragtige huis en algeen skuld skuldvry alle al spaargeld net, en hulle motors, klompmotors en vertel hulle dit nou net hulle besigheid vir 40 miljoen wins verkoop hinde persoon se geweldige spanning of hulle genoeg geld gaan hê om af te tree. Ek het gedink diep binne my ek ek dink jy's okay. en um, genoeg geld en maar die eerlike vrees om nie te besef ek dink ek sal reg wees wat is die stukkie meloots of stuk meloots in jou lewe wat jy dalk nie sien nie wat jy dank net toegemaak het die bordjie wat jy en Jesus eintlik weet. En hoe kan jy dit veromwys? Jesus kyk hier. En hoe om dan gesond terug te gaan en dankbaar te wees? Een kom terug. Eers was hy siek, toe word hy gesond, maar toe word hy heel. Want hy het na die gesondmaker, hy het na die geneesheer gegaan. En dit was Hy besef die werklike ding is nie die feit dat ek gesond is nie. Die werklike ding is die verhouding met die geneesheer. Die dissipline om terug te gaan en by hom te wees in dankbaarheid. En Jesus gee 'n ander bordjie vir hom om te dra en hierdie bordjie is jy is heel. Eers was hy siek, onrein, tu word hy gesond to word, heel. Die Griekse woord Sozo of Sozo beteken wie krisp provasie. Beteken om gered te word, heel te wees, volledig heelheid, verlos om te floreer. Hy kom terug na Jesus en in hierdie dankbaarheid is hy totaal heel, genees, volledig in dankbaarheid. Romeine 10 as jy met jou mond bely met jou dan met jou hart glo dat Jesus die Here is volliedig. We will Lord what say becoming who you will be forever om 'n dankbaarheidslewe te leef. Ek dink dit sal wees aan die ander kant van hierdie wêreld. Iemand het eendag gesê in 6 dae die Here die aarde gemaak en alles daarop, hoe veel te meer hoe gaan dit lyk as Jesus gesê het Ek gaan 2000 jaar terug 365 dae per jaar en ek maak vir julle 'n plek gereed. Hoe lyk daardie plek nie om in dankbaarheid te begin leer hoe om te sien wat is Jesus besig om voor te berei. So hoe leef ek dit prakties? Hoe leef ek 'n lewe van dankbaarheid? In een van hulle het hy sien dat hy Jesus omgedraai en God geprys. Hy het voor die voete geval van Jesus en hom gedank. En hierdie man was toevallig 'n Samaritaan. Ek dink aan my vriend aan die begin van van ons gesprek vandag wat sy familie verloor het. Sy dissipline om in verhouding met Jesus ten spyte van omstandighede te sin op te staan en amper lofwend vorentoe te gaan in dankbaarheid oor wat oor sy lewe, oor die lewe en meer oor dankbaarheid oor die geneesheer Jesus Christus. En die man was 'n Samaritaan. Wonderlik dat dit in die woord staan. Die Samaritane was die Jode het neergekyk op hulle. Hulle het Dit was die ergste, dit was amper soos 'n vloekwoord, jou Samaritaan. Dit was verskriklik om te sien, dit was die uitgeworpene van die gemeenskap. So is uitgeworpene omdat hy 'n Samaritaan is en hy is malaat. So uiteen dubbel gevoel uit van uitgeworpenheid. Hy hy's net werklik totaal uit. En dit word uitgelig in hierdie storie van Jesus want Jesus sê ek stop en ek sien en ek stop bei die mens uitgeworpene van die uitgeworpenes dis my hart Jesus sê Jesus is ook my hart en ek ek's gek al oor dat dit so in die woord ingegrip het sodat die leser van daardie dag ook besef dit dis Jesus is dis die is Jesus se storie die evangelie Dit is 'n storie wat as jy dit verstaan, is dit 'n storie van dankbaarheidslewe. Ek dink aan 'n Ted Talks voor daar luister, waar die ou praat oor sy lewe van om dankbaar te lewe. En hy sê hy was in 'n hy besluit die dag hy dankbaar wees oor koffie. En hy stap in 'n winkel in, sê maar Starbucks. Lês dankbaar vir die barista wat die koffie gemaak het en hy bro en hy besef hy moet dankbaar wees vir die koffieboon wat van Nicaragua of waar ook al kom en iemand het die boom, die boontjie geplant en toe water en toe gesnoei of geoes en toe word dit vervoer en iemand het 'n wiel uitgedink en iemand het 'n kar uitgedink en een of ander ingenieur het gekyk hoe kan die kar vinnig ry en iemand moet hier ek dink en maak gooi, en dan mekaar kwyn patieer en daaronder is hy dankbaar en hy's dankbaar dat hierdie persoon wat die trok bestuur het het hom bestuur het op die halwe en en soos as hy al gaan besef hy hierdie koppie koffie is 'n reuse ding. Daar's 'n reuse klomp dinge wat gebeur het en kan jy dink aan die evangelie van Jesus. As jy begin in die storie ingaan en jy begin agteruit speel voor die grondlegging van die wêreld Hoe Jesus sien hoe, sien hoe Adam en Eva 'n ander keuse maak en hy deur hierdie keuses begin sy pad kap. En dit kom in Jerusalem besig om almal van ons. Simel wat hy by te stop sê ek sien jou, ek's by jou. Hier's gesondheid en wanneer jy besef terugkom na die geneesheer Jesus toe en in verhouding met hom wan in dankbaarheid dan kom die heelheid die die wonderlike van die evangelie Jesus gee vir ons 'n totale ander identiteit eers was jy melatsin onrein en dan word jy half gesond en dan sê hy heel en dit kom uit hierdie dankbaarheidslewe om te sien om te sien waar het ek genesing nodig om te sien Wat heeft Jezus al gedaan om te zien. Ik lach voor nog een wat zei we live in a culture that believes that believes a skeptic person is always smarter than the one who believes. You can almost be as stupid as a cabbage as long as you doubt. Om een dankbaarheid te gloeien in wat Jezus kan doen en mij in, in jouw leven. om 'n dankbaarheidslewe te leef. Ek nooi jou uit om hierdie week te gaan kyk na die koffers in jou lewe. Wat is die storie van van wat jy eet en wat jy drink en wat jy aanraak, die water, die kroon, die dam, die reën? Dankie Jesus. Om die mense in jou lewe, om die mense te sien die wat in notas te stop en met hulle te deel iets oor jou geneesheer. Die wat roek te sien wat in jou lewe hulle hande en hulle voetspore in jou lewe sodat jy kan leef. En en op 'n manier sommer in die alledaagse net dankie te sê vir die wat naby jou is. En tensie nie om dit te sien wat by jou is en te sê dankie, dankie dat jy deel is van my lewe. En bo alles na Johannes hier toe te gaan. En om te sê so, ek wil ook dit in ny 2082 gebid. Dankie dankie vir 2011 gebid. Dankie vir 2017 gebid. Dankie. 'n dankbaarheidslewe. Mag hy jou sien met dit. Kom ons bid. Dankie Jesus dat U ons seën. Dankie dat U ons vashou. Dankie vir 'n storie met U. Dankie dat U stop en dat U sien. Ons is so dankbaar oor U en ons lewe. Dankie vir die mense om ons lewe. Leer ons 'n dankbaarheidslewe. Mag die groot genade van ons Here Jesus Christus Die liefde van God jou Vader en die kragtige teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou wees vir altyd en altyd en altyd. Amen.